Goeiedag, wat sewes. En ons kyk vandag na die tweede skyfies van hierdie week. Ons is nog steeds in kwartaal 3 week 2. En hierdie skyfie gaan handel oor energiestelsels en die wet van energiebewaring. Goed. Energiestelsels, ons gaan kyk na 4 verskillende energiestelsels. Die eerste een gaan een mechanische stelsel wees, dan een thermische, een elektrische en een biologische stelsel. Jy gaan die volgende paar vragies met beantwoord om die stelsels vir jou bietjie mooier te kan verduidelik en makkelijker te maak. Vraagie 1 gaan oor inzet energie. Jy gaan vir jouself vra waar kom die inzet energie vandaan. Vraagie nummer 2 gaan jy vra waarheen gaan hierdie energie. En dan vraagie nummer 3. Watter energie oordrag word in die stelsel waargeneem? In ander woorde, dit gaan wees wat jy kan sien, voel of hoor. Goed, ons eerste stelsel waarna ons kyk is een mechanische stelsel. Nou, een mechanische stelsel is een mechanisch benodig energie om die dele van die stelsel te beweeg wat tot verandering in die stelsel lei. Nou, hier het ek een voorbeeld van een fietsryer wat bezig is om een opdrande uit te ruim. Nou, kenmerk van een mechanische stelsel is, dit gaan gewoonlik gepaard met ratte, wiele, kettings enzovoort. So ek gaan vir jou vra om een vloeidiagram op te stel, deur daai 3 vraagies te gebruik. So my eerste vraagie was, wat is die inzet energie? Nou, in hierdie geval is die inzet energie die trap van die manse bene en voete. Vraagie 2, waarheen gaan die energie? Die voete beweeg die pedale en die pedale draai die rad en die ketting. Die ketting draai die rad en die agterrad draai dan die wiel. Wat is die uitset dan hiervan? Dat die fiets beweeg vorentoe. En in ander woorde, ons het kinetiese energie. Jy kan fisies sien hoe die fiets vorentoe beweeg. Goed. Goeie samenstelling van een vloeidiagram, dis gewoonlik net so 3 of 4 blokkies, nie meer nie, hou dit kort en krachtig, maar maak seker jou feite is reg. Stelsel nummer 2 waarna ons kyk, is die thermiese stelsel. Goed, een thermiese stelsel betrek die oordrag van hitte energie. So in ander woorde, kenmerk daarvan, hitte gaan altyd gepaard met die thermiese stelsel. Goed, my vloeidiagram, ek het 'n pot hier waar kook op 'n stoof, so wat sal dan my inzet energie wees? Die stoofplaat self. Die stoofplaat self is my inzet energie. Waarheen gaan die energie? Die stoofplaat word warm, die hitte van die stoofplaat verhit die pot, en die hitte van die pot verhit dan die water of die melk wat dan daarin is. Wat is die uitset energie? Die water word warm, dit begin te borrel en later sal dit dan ook verdamp. Weereens is dit kinetiese energie. Jy kan fisies sien hoe die water verdamp en die borrels begin borrel in die pot. Stelsel nummer 3 het ons 'n elektriese stelsel. In die elektriese stelsel kom die energie van 'n energiebron af wat 'n elektriese stroom in 'n stroombaan veroorsaak, soos byvoorbeeld batterye of selle. Weereens, die kenmerk daarvan, dan moet elektrisiteit daarmee gepaard gaan. Goed, as ek my kyk na hierdie elektriese karretjie met sy afstandbeheerder, sal my vloeidiagram soos volg lyk. My inset energie is dan potensieel, dis die selle of die batterye. En waarheen gaan hierdie energie? Die stroombaan is gesluit en 'n elektriese stroom vloei. Die stroom vloei deur die wielmeganisme van hierdie karretjie. Goed, wat gebeur nou daarmee? Die wiel draai en die motor beweeg. Nou, dis dan ons uitset energie. Weereens het ons kinetiese energie. Jy kan sien en dalk hoor hoe beweeg hierdie elektriese karretjie vorentoe. Stelsel nummer 4 is ons biologiese stelsel. Mense benodig energie uit voedsel om te kan beweeg, te dink en lewensprosesse vol te hou.
plant en dier is ook deel van biologische stelsels. Pas op dat ek jy nie uitvang in die toets nie. Ek sê weer, plante en dier is ook deel van die biologische stelsel. My voorbeeld is nou wel van een dame wat een slaaikie daar gaan geniet, so haar inzet energie is potentiële energie wat aan die slaai of die kos gaan wees. Waarheen gaan hierdie energie? Die dogter eet die slaai en sy kry dan fysisk energie. Die uitzet energie is, die dogter het genoeg energie dan vir haar dansklasse, wat dan uitzet in kinetische energie, want sy het dan beweging waarmee gepaard gaan. Ek kan ook by een biologische stelsel dieren gebruik, soos bijvoorbeeld een bokkie wat gras eet, en dan moet jy ook vir my die inzet kan gee, wat gebeur met die energie, as ook die uitzet. Ook een plant, nou sê juffrou, maar hoe is een plant een biologische stelsel? Dieselfde, een plant groei. So jou inzet sal dan, as het een plant is, die son wees of sonstrole, die energie gaan in die plant self in sy stam en in sy wortels, en dan op die einde sy inzet energie is die manier hoe hy groei. Goed, so onthou, biologische stelsels kan vir mense, plante en diere gebruik word. Goed, baie belangrik, ons laaste skyfie, die wet van energiebewaring, of ons kan ook sê die behoud van energie. Nou, ons hier is 'n baie belangrike reël. Wat beteken die behoud van energie? Al wat het vir ons sê is, dat energie nie geskep of vernietig kan word nie, maar slegs van een vorm na een ander omgesit kan word. So asseblief, energie kan nie geskep of vernietig word nie, hy verander net sy vorm. Onthou dit, baie belangrik. Goed, ons is in die einde van skyfie nummer 2 vir die week. Jy het in jou studiegids weer 'n paar bladsye vir huiswerk. Ons kyk na bladsy 26 tot en met bladsy 28. Dit gaan alles oor die 4 verskillende stelsels wat ons nou net gedoen het. En dan het jy 'n hersiening op bladsy 40 tot 43. Baie dankie en geniet die res van jou week en dan jou naweek.